Dis George Ezra saam met Shotgun Peril 96.7 FM. Dis jou Armie van Klakke. Goeiemôre en welkom. Dankie dat jy saamkuier. My naam is Linden Jafta. Jy's ingeskakel op Breakfast en op die lyn saam met my het ek vir Nicolien Skoeman-Lou. Sy is van Skoeman-Lou ingelyf. En ons praat vanoggend 'n bietjie oor jou besigheid en aan die fokus op jou besigheid. Fokus ons vandag op disciplinêre stappe wat jy in jou werk kan neem. Op die lyn, goeiemôre Nicolien, hoe gaan dit? Goed, dankie, hoe gaan dit met julle? Kan nie klaar nie, dankie, jy het tyd gemaak het om saam ons te kom gesels. Nou, eerstens, waarom sou 'n mens disciplinêre stappe neem by die werk? Ekskuus tog, ek dink van 'n werkgewer se oogpunt af, is daar sekere standaarde wat ons graag in ons werkplek wil handhaaf. Byvoorbeeld ons wil hê dat ons werknemers op tyd by die werk is, dat hulle etens en teebreke op die regte tyd neem en vir die regte lengte van tyd. En ek dink oor die algemeen wil ons 'n sekere standaard van gedrag sien. Ons wil nie hê mense moet onder die invloed opdaag by die werk of slaap aan diens en die tipe van dinge nie. Okay. So mense sal graag wil dink dat disiplinêre stappe gereserveer word vir ernstige gevalle en ingevolge ons wetgewing met betrekking tot arbeidsverhoudinge is dit wel so dat ons glo aan progressiewe disiplinêre stappe. Met ander woorde dat ons nie die spreekwoordelike vlieg met die hamer doodslaan nie. Okay. So dat ons as iemand dalk laat is vir werk, het ons nie onmiddellik gaan na verhoor toe nie. Dat ons miskien die persoon inroep en sê, kyk, jy is laat gewees vir werk, die tyd van wat jy hier moet wees is so laat en ons verwag dat jy dit moet nakom. Okay. En miskien om 'n gesprek ook te hê om te hoor, maar hoekom was jy laat vir werk? Wat het aangegaan by jou en hoe kan ek stappe neem of kan ons stappe neem of jy stappe neem dat ons kan verseker dat dit nie 'n gereelde tipe gedrag word nie. So ons moet 'n onderskeid tref tussen goed wat klein begin en groot word en progressief wees om te verhoed dat dit groot word. En dan natuurlik kry ons mos nou maar die misstappe, kom ons noem dit nou maar dit, wat van die begin af ernstig is. Byvoorbeeld is jy iemand het wat in diens is wat miskien die maatskappy afleweringe behartig. En die persoon daag onder die invloed op by die werkplek, kan hy moes nie agter die stuurwiel inklim nie, of sy kan nie agter die stuurwiel inklim nie, en sou dit gebeur en 'n ongeluk gebeur, is daar moes nou grootskaalse probleme vir almal. So, daardie tipe misdryf is ernstig van die begin af. Mm. Maar die klein goedjies wat groot goed word, ons moet proaktief wees. En ek dink as werkgewers, wag ons soms te lank met die klein goedjies wat jy eintlik redelik vinnig kan aanspreek sonder om 'n volledige verhoor proses noodwendig te moet hardloop. Okay. Alright, nou die stappe dit stappe wat 'n mens klokslag elke keer moet volg of kan 'n mens een stap skip en die ander enig doen en een implementeer, hoe kan 'n mens maak? Kyk, ek dink dit hang af, dis 'n feitelike vraag. Dit hang af van die situasie en die konteks en wat presies gebeur het. So elke verhouding, elke werkgewer-werknemer verhouding is uniek en ek dink ons moet dit nie vergeet nie. Dis 'n menseverhouding op maak nie saak hoe ons daarna kyk nie. Maar ek sou sê as iemand van 'n mindere ernstige gedrag homself skuldig maak as werknemer is 'n goeie eerste begin. As dit nie so ernstig is nie, kom ons vat die laatkommery. As hulle 5 minute te laat is, roep 'n persoon in 'n hennie gesprek. Ja. As dit dan nou weer gebeur, sommer dieselfde week of 'n week daarna en is 'n bietjie langer en jy kan sien die erns hiervan, of dit in gereeldheid meer ernstig raak, met ander woorde dit gebeur meer gereeld na mekaar, of die tyd waar die persoon laat is vermeerder, dan sou ek sê 'n mondelingse waarskuwing is gepas. Mm.
as dit weer gebeur, 'n skriftelike waarskuwing, as dit weer gebeur, 'n finale skriftelike waarskuwing, en dan moet ons na verhoor toe gaan. Ok. Laatkommery en sulke tipe van dinge gaan gewoonlik gepaard met ander tipe gedrag, wat ook dalk nie aanvaarbaar sou wees nie. Soos byvoorbeeld verlengde middagete. Met ander woorde, jy het jou uur, maar die persoon vat 'n uur en 10 minute, en later 'n uur en 30 minute, en so gaan dit aan. En dit word dan nou in op sigself eintlik baie ernstig, want dit kom eintlik dalk neer dat die persoon by jou tyd steel. So op die einde van die dag moet ons dit sien as jy betaal jou werknemer om 'n diens te verrig aan die besigheid. En dit is kontraktueel so eenvoudig soos dit. Jy word betaal om hier te wees vir 8 ure om die volgende take na die beste van jou vermoë te verrig. En ons moet dit daaraan meet. As iemand aankom by die werk onder die invloed, of miskien kan ons bewys dat daar diefstal was of oneerlikheid was of bedrog, miskien is jou handtekening op 'n dokument nagemaak. Dit is die tipe misdrijf wat onmiddellik na verhoor toe moet gaan. Dan skiep jy al hierdie tipe waarskuwings, mondeling, skriftelik, al hierdie ander stappe, want dit is so ernstig, ja, dat dit die verhouding tussen werkgewer en werknemer, die vertroue waarop daardie verhouding gebaseer is, dit verbreek dit. Okay. So dan moet ons vinnig optree en konsekwent optree, want ons moet ook nooit vergeet nie, dat hoe ons optree teenoor onaanvaarbare gedrag in die werksplek stuur boodskap vir die res wat daar by ons werk. Soos ons 'n blinde oogie draai vir hierdie persoon en vir daai persoon baie hardhandig behandel, gaan ons probleme kry by die CCMA. En dit stuur ook 'n boodskap in die werkplek en dat ag, dit is nie so ernstig. Die reëls is nie so ernstig nie. Ons hoef nie te bekommer, ons kan eintlik maar doen wat ons wil. Mens wil dit nie hê nie. Okay. So gesels Nicolins, kom en lou, waar kan ons vir jou kontak om seker te maak ons, as iemand is wat nou sê, kyk ek nodig meer informatie en ek wil graag leiding hê, waar kan hulle vir jou kontak? So ons kantore in die Parels op die hoek van Van der Lingen en Pastorie Laan, so kliënte of luisteraars is meer as welkom om vir ons kontak telefonies by 021-4255-604 of na ons webwerf toe te gaan by skoemanlaw.co.za en daar 'n gratis 30 minuut konsultasie te reël. En kom ons praat 'n bietjie oor die probleme wat in jou werkplek mag bestaan. Miskien dinge waaroor jy bekommerd is wat nog nie 'n probleem is nie, maar miskien enetjie kan word. Okay. Nicolien, baie dankie vir jou tyd. Alle sterkte en ons gesels weer binnekort verder. Baie dankie. Lekker dag vir julle. Totsiens. Totsiens. So gesels Nicolien Skoemanlaw van Skoemanlaw ingelyf en sy het ons meer informatie gegee oor wat jy kan doen as het kom by disciplinêre stappe by die werk. Alright, dan...